Elke 5 jaar trek van die nasate van die Dorslandtrekkers saam op die oewer van die Kunene-rivier in die noorde van Namibië, op die Angola-grens. Om Erfenisdag te vieren het die Prontheidspan al die pad na die afgeleide deel gereis om meer oor die unieke trekkers uit te gaan vind. Moenie Prontheid se erfenisprogram vanavond om 10 uur misloop nie, net op Kyknet.